Mikal word Dawid se vrou. Ons lees 1 Samuel 18 vers 17 tot 30. Saul begin besef dat hy 'n fout gemaak het om vir Merab weg te gee aan daai Mechulatiet. Hiermee het hy sy kanse verbrou om vir Dawid om te koop om te gaan oorlog maak. Maar Saul ontdek dan sy troefkaart, Mikal, sy jonger dogter. Sy het so terloops laat val dat sy been af is op Dawid. Saul kom hiervan te hore en sy eerste reaksie is een van woede. Want hoe kan sy eie dogter dan op sy grootste vyand gaan staan en verlief raak? Wanneer Saul die manne uitvra hieroor, vertel hulle hom dat Dawid self ook maar met sulke verliefde oogies na Mikal kyk. Skielik val alles vir Saul in plek. Nou sal ek my strategie baie mooi met beplan. En so begin Saul slinkse plannetjies maak. Saul se verwarde verstand werk oortyd. Of wat hy wil hê, is dat Dawid moet sneuwel. Maar die mannetjie is so glad soos 'n paling. Hy wen net eenvoudig elke veldslag. Nee, daar moet 'n ander plan wees. Saul is bereid om sy eie mooi dogter se geluk op die spel te plaas om van Dawid ontslae te raak. Die een vyand waarmee Dawid nog nie te doen gekry het sedert Goliat nie, is die Filistyne. Hulle is 'n geduchte klomp en Saul is baie seker dat Dawid tweede beste daarvan af gaan afkom as hy in hulle slaai moet gaan krap. Ek sal vir Mikal as lokaas gebruik om Dawid my in die strik te laat trap. Jy speel nie met die Filistyne nie. Saul is skelm, haatdraand en slinks en hy is beslis ook nie dom nie. Hy weet sommer dat Dawid nie weer gaan val vir sy aanbod nie. Dus sê hy sy ambtenare aan om Dawid te gaan sag maak. Hulle moet hom in die oor gaan fluister van hoe baie die koning in werklikheid van Dawid hou en hoe vreeslik jammer hy is oor sy verskriklike flater en dat hy steeds vir Dawid wil hê as sy skoonseun. Dawid vertrou echter glad nie die vrede nie. Met geveinsde bescheidenheid laat val hy, ek is 'n arm en 'n niks werd, ek kan toch nie die koningse skoonseun word nie. Wanneer Saul dit hoor, sien hy hoe sy plannetjie sink. Hy besluit om aas uit te gooi, wat Dawid nie durf ignoreer nie. Luister mooi, sê hy vir sy ambtenare. Sorg dat het baie subtiel by Dawid uitkom, dat ek wil wraak neem op die Filistyne. Fluister het in sy oor, dat jylle toevallig gehoor het, dat ek sê, dat ek bereid is om Mikal vir hom as vrou te gee, as hy maar net vir my 100 Filistyne doodmaak. Ek wil natuurlik die bewys sien. Hy moet hulle voorruide afsny en het vir my bring. As hy aan hierdie een byt, sal hy sekerlik nie oorleef nie. Die Filistyne sal hom beslis afslag. Saul lag aan sy baard vir sy slim set. Die ambtenare maak soos die koning beveel en daar word in Dawid se oor gefluister wat ons so heel toevallig gehoor het. Dawid luister aandagtig. Maar jy sal jou seker nie aan so 'n ding steer nie. Gooi een kerel die aas nog aanlokkeliker. Inderdaad gaan ek my daaraan steer. As die koning miskien dink dat ek 'n bangbroek is, dan maak hy 'n groot fout. Hy roep dadelijk sy manskappe by mekaar. Kom manne, ons het nie tyd om te verspeel nie.
daar wacht vir ons een oes van voorruide, en daarmee vertrek hulle. Die Filistyne word onverhoeds betrap, en Dawid en sy manne tree weer eens as oorwinnaars uit die stryd. Nie 100 nie, maar 200 Filistyne buiten die stof. En Dawid keer terug na Saul met sy gruisame oes van 200 Filistynse voorruide. Saul se mond hang onbeskaamd oop van verbasing as hy Dawid daar glimlaggend sien staan. Dan het hy so waar oorleef, dink hy grimmig. As sy dag sal kom, daarvoor sal ek toesien. Dawid is in die wolke, want Saul is verplig om hom sy bruid te gee, die mooiste die ganse Israel. En Mikal, sy val oor haar voete van pure verliefdheid. En Saul, die donker wolk oor sy gemoed, het nou pikswart geword. Aan die een kant was hy bitter bang vir Dawid, want hy kon duidelik sien dat die Here by Dawid was in alles wat hy gedoen het. Aan die ander kant wou haat, nait, afguns teenoor Dawid om opvreet. Dawid het nou sy vijand nummer 1 geword. Vir die Filistyne was hierdie natuurlik ook 'n bitter pil om te sluk. Hulle was woedend, want dit was 'n vernederende nederlaag wat Dawid hulle toegedien het. Keer op keer het hulle teen die Israeliete opgetrek om weer wraak te neem. Maar elke keer was het maar net weer daar die jong soldaat Dawid, wat in hulle pad gestaan en hulle maar net nog een keer verneder het. Dawid het baie groot aansien gekry onder al die soldate en onder die hele volk, net nie by Saul nie. Ons wil die Ou Testament dikwels sien as wreed en bloeddorstig. Dis echter soos almal daai tyd geleef het. As jy nie daarby kon aanpas nie, sou jy beslis nie kon oorleef nie. Kom ons kyk eerder verby die geweld en sien die Here se wonderlike sorg en liefde raak. Ons sien ook hoe dat hy ten spyte van al die gruwelike dinge steeds in beheer was en steeds sy wonderlike raadsplan laat uitwerk het. Tot heil van diegene wat in hom geglo het. Hy is vandag steeds precies dieselfde. En ons kan steeds, ten spuite van die wereldse geweld, sonde, korruptie, oorloë, goddeloosheid, sy liefde, sy sorg en sy genade sien in die lewens van hulle wat glo. Kom ons bid. Here, hou my asseblief staande wanneer ek al die geweld en goddeloosheid om my aanskou. Amen.